Hierdie insetsel word aan jou gebring deur Pharma Dynamics en Neolade. Goeiemôre. Dit is byna vakansie en ons almal sien uit na 'n breek in hierdie tyd in Desember, maar dis belangrik dat ons nog steeds gesond eet. En iets wat in die vakansietyd nogal baie gebeur, is dat 'n mens wil pesel. As ek dink aan my eie gesin, is ons nogal lief daarvoor om in die vakansie juis nie 3 etes te hê nie, maar 2 etes, soggens en dan nou weer saans, maar dan deur die res van die dag is 'n mens definitief lus vir eet. En dit is belangrik dat ons dan keuses maak vir bestanddele of kos wat ons vol genoeg sal hou tot by die volgende ete. Want dis net so verkeerd om ongesonde peselkos te eet as om so honger te wees dat in die tyd dat jy by die maaltyd kom jy jou totaal en al oor eet en jy voel ook nie baie lekker daarna nie. Ons het in een van die Cooking from the Heart boekies 'n baie lekker uiteensetting. Dis die derde boek van verskillende opsies vir peselhappies. En hier's nou 'n wye verskeidenheid. Dit wissel van vrugte en groente wat in kebabstokkies geryg is of hoe jy dit ook al wil hê, dit kan ook los individuele items wees, neute, verskillende idees met doopsouse. So daar's heelwat praktiese wenke wat jy van hulle webwerf kan kry of selfs van hulle Facebook bladsy. Vir vandag se kos of se maaltyd gaan ek dan nou verskillende pesel opsies wys. Ek gaan vandag met Neolade se ekstra groot eiers 'n enkel eier omelet maak. Ons het dit al 'n vorige keer ook gedoen, maar toe in 'n ryslaai gebruik en in reepies gesny. Vandag gaan ek dit amper soos 'n pannekoek gebruik en vul en oprol, maar ek sal julle net nou wys hoe maklik dit is. So ek gaan nou begin deur een van hierdie eiers te breek. En onthou tog, 'n eier is nie net 'n goeie bron van proteïen nie, daar's ook baie ander belangrike voedingswaarde in. En nog 'n ding wat vir my altyd lekker is van 'n eier, jy kan die hele eier benut. Die doppe is perfek vir die komposhoop, selfs die houertjies kan jy die etikette van aftrek en dit in die komposhoop gooi, niks hoef in die aster om te beland nie. So hierdie eier gaan jy dan nou klits. Jy kan 'n klein bietjie water bysit, maar onthou tog dat dit belangrik is dat hierdie eier se proteïen juist so gaan stol dat dit 'n stewige genoeg basis maak om dan nou die vulsel te kan dra. Wanneer jy 'n eier bak of 'n omelet wil maak, is dit belangrik dat jou pan warm is, maar nie so warm dat die eier brand nie. So hierdie pan het ek nou oor 'n matige temperatuur warm gemaak en onthou altyd 'n klein bietjie olie. Ek gebruik graag avokado of olyfolie. Wat jy dan nou net oor die basis van die pan smeer. En ek gebruik 'n 20 cm pan sodat ek baie maklik die grootte van die omelet dan nou kan beheer na die tyd. So dis 'n baie dun omelet, maar die eier se proteïen is sterk genoeg om te stol. En as jy hom kans gee om net aan beide kante te stol, dan kan jy hom soos 'n pannekoek omdraai en hom dan gebruik op die manier. Ongeag of jy met vakansie is en of jy nog by die huis is en of jy selfs by die huis gaan bly die vakansie. Wanneer jy so peselhappie ete inpak, is dit baie lekker om 'n verskeidenheid van Glad se zipseal sakkies te gebruik. Jy kan individuele groente stukkies of selfs van die klaargemaakte kebab stokkies daarin pak en op die manier seker maak dat alles uit die sand en die stof bly en is maklik om dit so koel te hou en dan nou te verpak. Nog 'n ding wat jou vakansiekos sommer makliker maak, is 'n Joya appel. Hierdie pragtige rooi appels is nou in seisoen en hulle is heerlik soet en krakerig en nog 'n lekker voordeel van hierdie appel is dat hy nie maklik kneus nie, wat juis perfek is wanneer jy hom moet inpak, miskien strand toe of wanneer jy op pad is. So onthou die naam Joya, 'n heerlike vars appel. Dis 'n plaaslike variëteit, so kyk uit vir hulle want hulle is nou in die somer in seisoen. Ek het nou al 'n klompie van hierdie enkel eier omelette klaar gemaak en 'n baie praktiese manier om hulle so te bære is om net 'n stukkie van Glad se bakpapier tussenin te sit want dan kleef hulle nie aan mekaar vas nie. Nog 'n lekkerte van die eier is dat jy dit maklik teen kamertemperatuur kan hanteer en dit is ook iets wat jy maklik teen kamertemperatuur kan eet. Dit smaak nie vreemd omdat dit nie warm is nie. Een van die ander dinge wat baie belangrik is as 'n mens met vakansie gaan of op die strand gaan eet, is om 'n ordentlike lappie saam te neem. En kyk gerus uit by jou plaaslike Spar vir Chucks se reeks lappies. Hulle is lekker stewig geweef wat hulle higienies maak want jy kan hulle herhaaldelik uitspoel en 'n baie lekker praktiese ding om deel te maak van jou vakansie toer of piknik. Ek gaan net nou vir julle wys hoe rol ons hierdie omelette en hoe lyk die res van die kosblik.
omelette kan jy nou 'n wye verskeidenheid van vulsels gebruik. Begin met iets wat maklik is om te smeer en dan kan jy nou ander elemente bo-op sit. Ek het sommer songedroogde tomaties fyn gedruk in 'n bietjie laafet maaskaas en dis sommer die gewone gedroogdes wat ek in 'n bietjie tee laat staan het en dan verpulp jy dit met 'n stokmenger en dan het jy nou so 'n gegeurde maaskaas wat verskriklik lekker is. En as jy veral as jy met vakansie is, is dit baie lekker om 'n groot hoeveelheid daarvan te maak en dit dan nou sommer in die yskas te hou om op verskillende maniere te kan gebruik. So jy kan nou van hierdie gegeurde maaskaas boor smeer. En dan het ek sommer 'n paar spinasieblaartjies wat ek hier in die middel gaan pak. En dan kan jy nou elkeen van die rolletjies oprol. En jy kan dit of so verpak en eers wanneer jy dit gaan eet opsny of anders kan jy dit nou in ringetjies sny. En dis dan baie maklik om te hanteer en ek hou daarvan om hulle sommer met 'n tandestokkie vas te steek sodat dit maklik is om hulle in te pak. En hulle lyk dan nou mooi kleurvol, is maklik om te hanteer. Vir die mense wat lief is vir sushi, dit lyk amper soos 'n sushi rolletjie. So jy kan nou 'n verskeidenheid van moontlikhede gebruik, selfs 'n bietjie tuna of oorskiet hoender of vleis kan baie lekker wees daarmee saam as jy wil, maar veral omdat dit net 'n peuselappie is, moenie dit te vullend maak nie, maar tog sodat dit jou volhou tot by die volgende ete. So jy het nou van hierdie eierhappies en dan die heel appel en 'n paar groente stokkies. Nou jy kan self besluit wat jy hier opsit. Komkommer en tamatie en kaas is altyd 'n lekker kombinasie. Druiwe en komkommer en kaas is 'n lekker kombinasie. En dan gaan ek ook 'n paar neute inpak, want ons moet altyd seker maak dat ons die gesonde olies insluit in 'n maaltyd of dan as 'n peuselappie kan gebruik. So as jy nou hierdie maaltyd wil inpak, en jy kan nou, as ek dit nou as 'n kosblik pak, gaan jy natuurlik nou minder van 'n soort inpak as wanneer jy dit as 'n peuselappie of selfs vir padkos gaan inpak. So 'n hele paar van hulle. Selfs 'n bietjie sampioene of feta kaas sal lekker wees op hierdie eierhappies. Maak hulle toe dat hulle nie uitdroog nie en dan net 'n paar groente en vrugte stokkies daarmee saam. En onthou, hierdie tyd van die jaar is dit belangrik dat 'n mens nie dehydreer nie. So 'n bottel water is altyd belangrik. Jy kan selfs 'n takkie kruisement hier insit. So jy het nou 'n heerlike ete. Onthou die appel en die neute en al hierdie resepte is op my webwerf beskikbaar. So gaan loer gerus, daar is 'n hele verskeidenheid van heerlike idees ook vir die vakansie. Ek hoop julle gaan lekker eet en kuier. Gesonde week vir julle. Ons praat volgende week weer. Totsiens. Hierdie insetsel is aan jou gebring deur Pharma Dynamics en Newlade.